omring van wijste koringvelde. Die drink met passie, traditie en geest. Where we have no friends. Only family. Dis hier waar die hart klop. Klop hard. Klop. Voor sportmannen, sportsterre boer. Waar ons nou reeds die toekomsvlerke span. Dis hier waar ons werk. En streef. En voluit leef. Non-CBC Patria. Non-CBC Patria. Non-CBC Patria. Welkom bij Bethlehem. Voortrekker. Westworld. Ons het baie om vir julle te wys. So, kom join ons. En sien precies hoe kom jy voortrekker. Jou tuiste wil maak. Voortrekker is oud, baie oud. Oorspronkelijk gevind in 1870, het Voortrekker eers in 1902 amptelik sy deure oopgemaak. En vandaar het die tradities sy baan gekry. With its rich history, one of Voortrekker's core values was to be a dual language institution, and we proudly keep this tradition of reconciliation. Hante hante oor, ramohela boos. Voortrekker se balans lê in die erns waarmee ons akademie aanpak. En ons kultuur staan vir niks terug nie. Ons sport is van die hoogste gehalte en verskeie springbokatlete is reeds hier gesmeer. En wanneer ons die werk nie? Droom ons saam. En raak ons nostalgies vir al die gisters. Want as jou skool jou huis word, is dit wat jy gee sonder reën. En dit is waar jy geslyp word sonder wete. In 'n ongelooflike, unieke en besonderse mens. Ons is 'n nuwe generasie. Met nuwe geleenthede. En op die ou einde is daar geen alternatief. Is die alternatief. Nie vir my volk nie. Sê Patria. Maar vir my vaderland. Viva! Viva!